again, my eyes have spotted the hole in the frame. This puzzle remains half done. Once again, the pieces scatter all over the floor. It seems like there's more than before. I've tried to fill this gap in my heart with my own device, building false hope and lies on fool's advice. Once again, the leaves have withered and grown back again. The seasons remain the same. Once again, it started to rain without my consent. Goeiemôre aan almal. Dit is lekker om julle almal bymekaar te sien. Ek staan nou daar voor en sing en dit voel nou soos 'n familie. Ek voel nou gemaklik. So dis baie lekker om julle almal hier te hê. Ek hoop julle het 'n geseënde Sabbat en dat julle waarlik elke boodskap te harte sal neem en sal weet dat dit 'n boodskap is wat u die week moet hoor. Kom ons sluit net die oë. Jesus, baie dankie vir die dag wat u ons geseën het. Jesus, dankie dat die son skyn, dankie dat ons u liefde hier in hierdie huis kan ervaar en dankie dat ons 'n familie saam kan wees. Wees asseblief saam met ons vandag dat ons die boodskap sal hoor en dat ons sal weet dit kom van u af. Amen. Ons sal dan nou lied nommer 182 saam sing. Jesus,
gaan sit. Ons het 'n handjievol verjaarsdae hierdie week gehad. Ek sien nie iemand hier wat verjaar het nie, maar ek wil net graag sê aan die volgende mense baie geluk met hulle verjaarsdag. Mense word regtig geseën met mense in jou lewe. Ek voel, soos wat ek nou al van Potchefstroom af Middelburg toe kom, daar's 'n spesifieke rede dat mense oor jou pad loop en ons wil net dankie sê vir elkeen van julle wat verjaar het die week. Dankie dat julle 'n impak in ons lewens maak. Dit is Evan de Toit en Marius Lots. Hulle het die 18de verjaar, Jacques Marie het die 20ste verjaar en dan verjaar Cathy Blom en Elzaan Konradi vandag, die 21ste. Baie geluk aan julle. Daar's geen huweliksherdenkings nie. Ons sal dan nou die sendingles kyk. Dankie, Ian. Have you ever preached a sermon? Juge is a boy in Rwanda. He preached his first sermon when he was 2 years old. When Juge was very young, he received his very own Bible. It was a picture Bible. Juge couldn't read, but he loved to look at the pictures. He listened as his mother read stories about brave children in the Bible. He learned the story about the boy Samuel who heard God's voice at night. He learned the story about the boy David who defeated the giant Goliath. He learned the story about the boy king Josiah who loved God and triumphed over his wicked grandmother. He learned about the children whose mothers took them to Jesus so that he would lay his hands in blessing on them. Juge thought a lot about Jesus. When he slept at night, he often dreamed that Jesus was laying his hands on him. Juge got to know Bible stories well. Adults noticed that Juge was familiar with the Bible, so when he was only 2, they invited him to stand in front of a church to preach. When he got up to speak, he felt frightened and embarrassed when he saw everyone looking at him. Juge swallowed hard and told the story of how Jonah was swallowed by a big fish. He was so nervous that he forgot parts of the story, but the Sabbatskool teacher was pleased with the sermon. "You did a good job." Juge felt encouraged to continue. He studied the stories in his picture Bible and memorized them. Then someone asked him to preach again. He spent time practicing the sermon. He filled the living room with every chair from the house and preached to them, pretending that he was preaching at church. That Sabbath, Juge felt much more comfortable while preaching his sermon. One Sabbath, when Juge preached, someone made a video of the sermon and posted it online. Some journalists saw the sermon and made a video report about Juge titled "The Little Evangelist." Many people watched the report, and soon Juge was receiving invitations to preach at different churches in Rwanda. Juge loved speaking about Jesus. He loved meeting other children and making new friends. He especially liked seeing people raise their hands as they gave their hearts to Jesus at the end of his sermons. When Juge was 7, someone invited him to give evangelistic meetings for a whole week in a faraway city. He would need to preach every evening for 7 days. At first, Juge was scared and thought that he wouldn't be able to preach evangelistic meetings. Then he decided to take his fears to God. "Dear God," he prayed, "please give me strength and give me many sermons to preach." He preached powerfully, and 24 people were baptized. Today, Juge is 9 years old. He has preached in more than 60 churches. More than 2 million people have heard his sermons in person or online. Juge is one of many children in Rwanda who tell others about the love of Jesus. Some children preach, others sing, and others recite Bible verses. Thank you for your Sabbatschool mission offering, which helps children in Rwanda and in many other countries around the world hear about Jesus. Ons sal dan nou die dankiesending offergawe opneem. Tannie Antoinette en Papa, kan julle asseblief dit opneem?
Kom ons bid net saam. Dank liewe Jesus dat U vir die verjaarsdagmaatjies gespaar het die jaar en dankie dat ons soveel by hulle elke dag kan leer. Jesus, dankie dat U ons seën met 'n inkomste dat ons vir U kan gee en dat U dit kan vermenigvuldig sodat U werk op aarde klaargemaak kan word. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. So vandag kort ek julle samewerking en entoesiasme. Okay, so die titel van my praatjie is God's timing is perfect. Nou elke keer as ek sê God's timing is, dan moet julle die frase volmaak. So kom ons oefen gou, God's timing is perfect. Dis hy. Okay, so entoesiasme is belangrik in hierdie speletjie. Vandag wil ek graag julle herinner, God's timing is in jou lewe, sonder dat jy dit noodwendig besef. Hou goeie moed. God sê vir ons in sy woord, dat ons in ons lewe deur verskillende tye in ons lewe gaan. Blaai asseblief saam met my in julle Bybels, na Prediker 3, vers 1 tot 11. Prediker 3, vers 1 tot 11. Alles het sy bepaalde uur, en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. 'n Tyd om gebore te word en 'n tyd om te versterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om uit te roei wat geplant is, 'n tyd om dood te maak en 'n tyd om gesond te maak, 'n tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou, 'n tyd om te ween en 'n tyd om te lag, 'n tyd om te wee, klaag en 'n tyd om van vreugde rond te spring, 'n tyd om klippe weg te gooi en 'n tyd om klippe bymekaar te maak, 'n tyd om te omhels en 'n tyd om ver te wees van omhelsing, 'n tyd om te soek en 'n tyd om verlore te gaan, 'n tyd om te bewaar en 'n tyd om weg te gooi, 'n tyd om te skeur en 'n tyd om aan mekaar te werk, 'n tyd om te swyg en 'n tyd om te spreek, 'n tyd om lief te hê en 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog en 'n tyd van vrede. Watter vrede hy wat werk, daardeur wat hy hom vermoei. Ek het die taak gesien wat God aan die mensekinders gegee het, om hulle daarmee te skwel. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Ook het hy die eeue in hulle harte gelê, sonder dat die mense die werk van God doen, van begin tot eind, kan uitvind. Die gedagte dat God ons waarsku en vir ons sê dat ons nie bedroef moet voel deur verskillende tye in ons lewens nie, maar dat ons in hom moet volhard en weet dat hy presies weet wat in ons lewens aangaan. Die afgelope tyd in my lewe het hy my so styf vasgehou in die middel van sy palm, dat ek rustigheid het, en vandag wens ek dit vir u toe. Dit het my net weer en weer vir my bevestig. God's timing is. Te midde van swaar kry is ons geneig om te voel dat ons gebed en geroep tot God nie gehoor word nie, want ons sien dalk nie 'n onmiddellike verandering in ons situasie nie. Dit is 'n wanopvatting van hoe ons vertroue in God se hande plaas. Immers, God is groter as ons hart en hy weet alles. 1 Johannes 3 vers 20. En net omdat ons nie onmiddellik verandering sien nie, beteken dit nie dat God jou nooit gehoor het nie, want hy het sy timing en sy timing is. God lei ons deur ons lewens. Spreuke 16 vers 9. In hulle harte beplan mense hulle weg, maar die Here bepaal hulle voetstappe. Ons is almal skuldig daaraan dat ons toekoms vooraf beplan. Soms is dit goed, maar baie kere is dit nie. Wanneer ons 'n langtermynplan in ons harte skep, vind ons self dan vinnige teleurstelling. Maar as ons in die Here waarlik vertrou en hom toelaat om ons te bring waar ons moet wees, is daar geen seisoen vir seer gevoelens nie, en die stappe wat ons geneem het om by hierdie groot oomblik in ons lewens uit te kom, word deur ons hele reis geniet. God het ons nooit beloof dat ons lewe op aarde maklik sal wees nie, maar hy het veral gesê dat daar 'n tyd en 'n seisoen vir alles is. As jy voortgaan in jou lewe, sal jy sien hoeveel dinge wat ons as goed beskou, uiteindelik teenwerk met iets wat ons as sleg beskou. Maar God het vir ons gesê, daar is 'n doel met alles. Dis kan ons sê, God's timing is. Ons spandeer baie van ons tyd om te wag. Ons wag in die ry, ons wag vir nuus,
wag vir 'n antwoord op 'n WhatsApp, wag vir 'n promosie of 'n verhoging, wag vir die volgende seisoen van die lewe. God is aan die werk in ons wagperiode. Ons sal dalk geen verandering in hierdie tye van wag sien nie, veral deur tye van moeilikheid en periodes van persoonlike groei, maar daar is 'n plan en doel in dit alles. God kan dinge sien wat uitgestryk moet word in ons harte en in ons lewens, wat net gekrekel en morsig sou bly, as dit nie vir die verfynde tye van wag was nie. Om diegene aan te moedig wat dalk wag, het sy deur 'n lang uitgerekte proses in hulle persoonlike lewe of dalk 'n lang tou in 'n kruidenierswinkel. Believe in God's timing. It is real. Hoe kry ons God se tyd? Ons maak tyd vir God. God's timing is Amen. Ons sal dan nou saam sing van lied nommer 208. ons staan net so en bid saam. Dank liewe Jesus dat U ons bemoedig en dat U ons verseker dat God se tydsverstreking is perfek. Dankie dat ons kan besef en dit kan glo. Jesus, dankie dat ons kan weet dat al gaan ons deur moeilike tye volgens ons, dat U besig is om aan ons te werk en aan ons situasie te werk. Help ons asseblief om in die nuwe jaar en in die week wat kom, elke oomblik sal besef dat U ons vashou, maak nie saak watter moeilike situasie ons in is nie. Dankie dat ons kan besef, God's timing is perfect. Amen.